Ek moes weer eens vanoggend kyk hoe Sannie in die kar klim en werk toe ry, net om ons inkomste aan te vul om deur die maand te kom, om alles te betaal. Ja, ek voel soos 'n slapgat. Ek voel soos 'n mislukking omdat my vrou moet werk, want ek is gewoond aan om die broodwinner te wees. Ek is Rikus, ek is 59 en ek was op soek na iets om my inkomste aan te vul sodat ek weer kan voel soos die broodwinner in hierdie huis. Ek het op hierdie digitale bemarkingsstelsel afgekom. Ek het nie nodig om ekstra fondse daarin te belê nie. Ek betaal een keer daarvoor en ek het geen maandelikse uitgawes nie. En ek kan in dollars geld verdien. So ek is op pad om weer die broodwinner in die huis te raak. Vir Sannie die geleentheid te gee om terug te kom huis toe en aftrede te geniet. Nie dat ons oud is nie, maar as jy jou CV gereeld uitstuur en jy kry nie werk nie, dan moet 'n man mos 'n plan maak. En dit is presies wat ek gedoen het. Nou as jy wil weet of as jy nie wil voel soos daai mislukking of soos om nie die broodwinner meer te wees of om weer die broodwinner in die huis te wees, WhatsApp vir my die woord broodwinner na die WhatsApp nommer hier op die skerm en ek stuur vir jou gratis gids en 'n gratis video wat jy kan na kyk en sien hoe jy weer soos 'n man in die huis kan voel en weer 'n broodwinner ook.